in die wêreld weet wie wat mense wat my nou nie ken nie. Ek het groot geword in die kerk. Ons het gesê elke kerk gehad, ek was baie soekend geweest en so 10-11 jaar terug het ek 'n experience gehad wat my hele lewe verander het, wat dit in een nag alles verander het wat ek ooit geleer was by die kerk. En ek was baie goed geleer. As dit kom by die dinge van die Here is my brein soos 'n spons. Ek onthou alles wat hulle my gesê het op teologiese college. Ek het nooit geleer nie wat ek hoef nie te leer wat ek weet het. Omdat ek so soekend na die Here was, het ek hierdie ding gehad, ek wil die Here hê, ek wil die volheid weet, ek wil alles weet, en in een dag sal die Here na my toe kom, en hy sal een woord spreek wat my hele lewe transcend, en hoekom weet ek nie. As dit nie belangrik is nie, hoekom sal die Here bemoeienis gemaak het met my, deur vir my te kom sê, jou tye is verkeerd. Ek wil vanmôre vir julle sê, dat as jou tye verkeerd is, kan jy nie groei in die Here nie. Daar's fantastiese predikers, fantastiese pastore, fantastiese kinders van die Here. Ek is lief vir hulle, ek respekteer hulle, hulle is awesome. Maar ek voel hulle het nooit groot geword nie. Hulle het nooit die image of Christ gesien waarvoor ons moet gaan nie. En die groot ding daarvoor is die tye is verkeerd. Want toe my tye herstel, toe herstel baie dinge. Ek wil vanmôre net vinnig explain, of nie vinnig nie, laat die Here ons help. Ek gaan 'n switch trip. As jy luister, en jy luister met die gees van die Here, ek is nie staan om te sê nie, as jy nie verstaan wat ek sê nie, het jy religious spirit. So makkelijk is dit. As jy verstaan wat ek sê, is jy born again. Christus het gesê, jy sal nie verstaan wat ek sê nie, as jy nie weer gebore is, die gees born apart from God nie. You will only see it, but you need to enter it. So jy moet nie sleg voel nie, kry jy nie daar die ding van Here, dan soek ek dat wat van Maarten praat. Matteus 5 vers 18, ek wil vir julle a timeline teken, want die Here gebruik my om, as ek teken, dan sien mense wat ek sê, en dan van die dinge oor. So, ek wil graag vir julle onder, Jesus tydlyn, alright, ek gaan Jesus skryf ons, dis wat ons lewe op die tydlyn, dan gaan ek Jesus skryf Adam, is dit reg? Kyk, of jy nie glo Adam as die eerste mens of nie, dit daar gelaat. Jy moet die hele Bybel glo as van God, en dan dit Thank you.
ons skaal as ons skaal van as ons is I
Just
Thank you.
I
Thank you.
ek 'n kantoor het